Ons gesels nou met Dr. Hanelien Groenewald, skrywer van Tereer in Kabul. Ons het 'n hele paar maande terug, of amper meer as 'n jaar gesels met jou, Hanelien. Hoe gaan dit? Goed, dankie self. Aan die gang. En dit was 'n geweldige traumatiese tyd, ons die eerste keer met jou gepraat. Dit was so kort, na alles wat gebeur het. En net vir mense vir konteks, jou gesin is aangeval, of jy is aangeval in Afghanistan. En jy het jou gesin verloor, vir mense wat ons nou net in konteks bring. Ja. En vooral in daai tyd, hoe lank is dit nou? Dit is amper 3 jaar. 29 November sal dit 3 jaar wees. En hoe gaan dit met jou? Dit gaan baie goed. Ek was regtig dis hoekom ek so dankbaar is dat ek gewag het om die boek te skryf. Omrede ek het die hele siklus van rou en heling ervaar en weer 'n nuwe lewe begin. En ek kon daarmee ek kon dit neerskryf en ek kan dit met mense deel. En dit is nou 2 totale aparte gevalle, maar met die Kokkie se boek gelees ook. Jy weet, en dit bring geweldig perspektief. Ek is so dankbaar as jy 'n boek geskryf het. En hulle is nou in Jemen, weet aangehou na manvloer, wat jy weet, sy het dan nog 'n kinders kon betyds uitkry en alles. Maar kom ons vat net mense terug. Hoekom is julle Afghanistan toe oorspronklik? Ek en my oorlede man het 'n duidelike roeping gekry by die Here om sy hande en voete te wees in Afghanistan. En ons het basies maar humanitêre werk en opheffingswerk gedoen daar. En ek onthou, daai tyd mag ons glad nie baie detail gegeet, want daar was nog mense wat nog in gevaar kon gewees het. Ja, as hulle steeds eintlik. En nog steeds eintlik. Ja. So het jy so die boek geskryf met daai sensitiwiteit rondom dit. Weet jy, omdat dit Afrikaans is, het ek meer gesê, wat ek dalk dink in die Engelse deel sou gesê het nie, die Engelse weergawe nie. Maar ja, ek het baie uitgewy, maar daar's tog dinge wat ek nie gesê het nie. En dan nou, soos jy sê, nie, dis, ek het 12 jaar daar gebly, 3 jaar terug het dit gebeur. Kry mens nog nagmerries? Weet jy, ek het nooit nagmerries gekry. So jy selfs nie eers in die trauma daai eerste 6 maande of niks? Nee, weet jy, ek dink dit was die impak van die trauma was te groot gewees en mense verstand was half afgesny en wollerig. En ek was baie dankbaar. Ek het nooit myself gewend na kalmeerpille of antidepressante of enigiets wat my kon help nie. Dit was net altyd ek en die Here en ek het nooit nagmerries gekry nie. Dis ongelooflik. Ja, ek kry genade. Ja, dit is regtig genade. Ek wil bietjie net nou meer uitvind. Weet, in die boek is daar iets goed wat jy onthou het, wat jy miskien geblok het, maar ons het nog baie tyd om te gesels hierna, so met nêrens heen gaan nie, Hanelien. Net so vinnige agtergrond, so net ingeskakel het. Julle familie was in Afghanistan 12 jaar al voor hierdie aanval. En hoekom precies is julle aangeval? Want julle het so lank al gebly al. Ja, weet jy, ek vermoed dat die Taliban was onder die indruk geweest dat ons sendelinge is, wat moslims wil bekeer na die Christelike geloof toe. En ons het gestuur. En hulle het ook gedink ons is dalk 'n intelligensiestasie, so toe het hulle nou maar die aanval geloot. En dan, maar die gemaak wat julle al daar gebly het, jy weet, jy ken die kultuur, was dit in daai tyd, het jy ooit gedink dit kan gebeur? Was mens paraat of was jy al so gewoond? Weet jy, dit is altyd in jou agterkop, want jy weet ISIS is daar en jy weet die Taliban is daar. Dit is 'n wesenlike gevaar, maar jy leef nie in vrees nie. Ons het onsself voorgeneem, ons gaan nie in vrees leef nie. Want ons het 'n mandaat gehad om daar te wees, ons het 'n duidelike roeping by die Here gekry. En ons het aanvaar dat as daar iets gebeur wat sleg is, dan is daar 'n doel daarmee hoekom die Here dit toegelaat het. En as jy nou terugdink, net nog op daai dag, wat het presies gebeur? In kort kan ek basies sê dat 3 gewapende Afghaanse mans wat lid was van die Taliban en hulle was gewapen gewees met selfmoordbaatjies en AK-47s en pistole. Hulle het onwettig toegang tot die perseel gekry en ons familie aangeval. En ek was nou nie daar gewees nie, en al die Afghane wat vir ons gewerk het, wat in hulle pad was, het hulle ook doodgeskiet. En op die ou einde het hulle was besig met jihad te voer en hulle wou nie oorleef het nie, so hulle het hulle self, 2 van hulle het hulle self opgeblaas, en die derde ene is die polisie, Afghaanse polisie, doodgemaak. Hoe het jy dit verwerk dat jy dit gemis het? Jy verstaan, dis jou man en jou kinders. Ek dink mense kan nie jouself deur dit sit nie. Was dit vir jou gevoel dis bestem, of het jy met spyt gewerk om te dink, maar moes ek nie maar saam my kinders daar gewees het in sulke benoude oomblikke nie? Hoe het jy dit verwerk? Verseker wil jy daar wees, jy's die ma en jy's vrou en jy was deel van die gesin en jy weet. Ek het geweet ek moes ook dood gewees het, hulle het my gesoek. En ek moes tot terme kom, hoekom moet ek agtergebly? En ek glo die Here het my uitgehaal uit daai situasie uit. Daardie dag, want ek moes by die huis gewees het, ek moes deel van die aanval gewees het. En ek het die antwoord gekry toe ek in Suid-Afrika kom. Toe ek sien die gebrokenheid van die wêreld om ons,
mense wat swaar kry en hulle lewens val uit mekaar uit en hoe mense honger is na 'n storie van hoop en heling. Mm. En toe ek begin deel, my getuienis begin deel, toe kom ek agter maar hierdie storie help mense om dalk 'n bietjie perspektief in hulle eie lewens te kry. Mm. En net vir interessantheid, waar was jy die oggend? Net so klink soos 'n prokureur. Waar was jy die oggend? Die VN het 'n byeenkoms gehad in die stad in 'n hotel. En hulle het verwag daar gaan 'n aanval wees daardie dag. Mm. En hulle wou mediese personeel op die perseel gehad het. Mm. En toe het hulle my geskakel om te kom. En dis hoekom ek nie daar was nie. Dis amper soos om 'n 9/11 vlug te mis. Jy verstaan, dis jy het voel vir jou dit as jy nou terugkyk, ek bedoel dis hoe ek sê, dan voel jy sien 'n groter prentjie. En ons gaan nog daarby kom ook. Maar jy weet, met hom hierdie se agtergrond om te besef dat jy kon nie eers iets vir jou kinders doen nie. Jy weet, was dit 'n moeilike ding om deur te werk? Jorne, weet jy, ek dink as ek nie besef het wat die omvang van hulle beserings was nie, dan sou dit moeilik gewees het, maar ek was betrokke gewees by hulle balsemingsproses en die voorbereiding vir die repatriasie van hulle liggame na Suid-Afrika toe. Mm. En in daai proses het ek hulle ondersoek en gekyk en gevoel, waar is al die wonde? En toe het ek besef maar niemand sou hulle kon help het nie. Mm. En dit het my laat berus. Ek sou as mediese personeel het niks vir hulle kon gedoen het nie. Ja, ek dink nie eens mense kan, veral vandag ook wat mense nou, jy weet, so swart maandag het, ek dink die realiteit, jy weet, staan iets wat jy in 'n koerant lees en 'n boer wat vermoor word of jy weet 'n boer en sy plaasvoorman of wat, ek dink die realiteit besef mense nie as jy nie self daar is nie. Met die skryf van die boek was daar goed wat uitgekom het vir die helingsproses wat jy gedink het, ek het lankal hiermee gedeel, en toe krak het jy klein goedjies of hoe was die skryf van die boek? Moet jy het self geskryf? Ja, ek dink die wonder van die boek skryf was, ek het heling ervaar, want ek moes gaan sit, ek het nie 'n klou gehad hoe mense boek moet skryf nie, maar ek het gaan sit en ek moes elke situasie indink, wat het ek gevoel, wat was my emosies, wat was my sintuiglike waarneming? En ek moes tot terme kom met daai emosies op daai oomblik en dit het die traan het gerol en daar het heling begin. Mm. En daar het ek ook besef hoe mens ander mense kan help om perspektief te kry op hulle situasies. Was jy ooit weer terug Afghanistan toe? Nee. En jy sal nie weer gaan nie? Nee, toe alles so stikkend was en gebrand het tot as en ek kon niks in daai tasse pak om terug te bring Suid-Afrika toe nie, toe ek net besef, maar dis klaar, dis verby, ek hoef nie terug te gaan nie. Hmm. En nou kon ek nie help om die trouring in jou vinger te sien nie. Jy weet, en ek het jou reguit gevra, is dit nog jou ou trouring of is daar nuwe liefde, nuwe lewe? So jy sê jy's nie skaam oor te praat nie. Nee, ag, so 'n bietjie meer as 'n jaar gelede het die Here 'n wonderlike man in my lewe gebring wat vir my regtig 'n groot seën is en hy is net so lief vir Here of vir Jesus soos ek. En dit was net my wonderlik om weer in 'n gesin te wees en 'n man te hê wat my liefhet en vir wie ek kan lief wees en dogters wat my respekteer en my insit in hulle lewens waardeer en my huis is weer vol en daar's jong mense oor naweke en hulle kuier en gaan te kere en ek kan regtig my insitte en my wysheid aan hulle gee en ek besef eintlik tieners is vandag net so honger vir liefde en aandag en hulle het baie leiding nodig en dit is my wonderlik om dit te kan gee. En die manier selfs toe ons die eerste keer met jou gepraat was baie emosioneel. Ons het die onderhoud net gemaak, maar vooral vir 'n dag soos vandag, iemand wat, ek kan heling sien, die mens kan dit absoluut ervaar, en selfs herstelproses, ons het vinnig gepraat hoe mens jouself moet losmaak en besef, dis 'n tydelike dispensasie waarin ons leef, is amper wat die Bybel sê, hier is nie my vaderland, en my vaderland sal bo, ons raak so obsessed, en woedend, en ek selfs vandag om swart aan te trek, jy weet, waar hy gebalanceerd, jy sien die kwaad en die haat in mense, van beide kante af, jy weet, maar wat sal jou raad wees aan mense wat iemand verloor het, selfs soos in 'n plaasaanval, want dit grens op die vlak van amper terrorisme, op die vlak wat boere aangeval word, jy weet, so net raad, wat sal jy sê vir 'n ou, wat hierdie drama gaan, of 'n ma of die vrou in Klapmuts volg, wat skielik die man is voor die kinders doodgeskiet? Ja, kyk, dit is 'n baie traumatiese gebeurtenis. Enig iemand wat iemand verloor, 'n geliefde verloor, is verskriklik traumaties. En ek dink jy moet regtig net jou perspektief behou. In die onmiddellike situasie van rou, kan jy nie regtig baie doen behalwe om iemand te ondersteun nie. Mm. Maar vir jouself om deur daai proses van rou te gaan, moet jy jou perspektief verander. Mm. Jy moet besef daar's 'n groter prentjie. Mm. En weet jy, ek het agtergekom, mense dink dat die lewe moet maklik wees, dit moet smooth sailing wees, en dit is nie. Die lewe is verskriklik moeilik, en is gevul met uitdagings. En God is 'n God van liefde, en mense sê baie keer, maar hoe kan 'n God van liefde so iets toelaat?
Ek kan nie sê, dit is nie God se wil dat al hierdie lelike dinge gebeur in die wêreld nie. Maar hy laat dit toe met 'n rede. En ek kan net sê die Here is besig om elkeen van ons op ons eie journey te vat. Jy is op jou eie reis. Mm. En jy kan nie altyd al die dinge verklaar nie en ek dink nie jy moet gaan stilstaan by die hoekoms en waaroms dinge gebeur nie, want jy gaan nie regtig antwoorde kry nie. Maar ek dink mense moet besef dat ons leef in 'n gevalle wêreld en God openbaar sy karakter van liefde en trou aan ons in die midde van die oog van die storm. En dis wanneer ons groei. As alles net met jou goed gaan, hoe gaan jy groei? En as jy 'n geliefde verloor het, dis ongelukkig deel van die lewe en die werklikheid waarin ons is. Ons gaan geliefdes verloor. En dit gaan oor ons wat agterbly, oor hoe om daai trauma te verwerk en hoe om weer sin en betekenis uit die lewe uit te kry. En die Here is daar. Die Here sal ons nooit alleen los nie. Hy het ons nie geskape om ons net hier te los en vir onsself te moet sorg nie. Hy gaan altyd daar wees, maar jy moet vashou aan hom. Nou die laaste vraag, en ek dink dit sluit baie weer eens by vandag in. Ek ken mense, ek ken families wat werklik ook so 'n trauma en ook gesien soos 'n plaasmoord waar die een deel van die familie glad nie vergewe nie en ander mense dis asof hulle net totaal al vry is oor vergifnis en dis iets wat jy eers kan verstaan as jy deur dit gaan. Jy weet en as jy wat nou 'n fliek kyk en daar's scenes oor Afghanistan en jy weet of iets. Hoe jy terugkry om sê nou maar nie Afghanistan te haat nie of mense van Afghanistan. Hoekom hou oor die haat? Weet jy, haat is eintlik gewortel in bitterheid en onvergewensgesindheid. En om vry te kom, moet jy vergewe. En dit is nie 'n maklike proses nie. Dit is 'n wilsbesluit wat jy neem. Ek vergewe hierdie ouens wat my familie vermoor het in 'n plaasaanval of my eie familie in Afghanistan. En dit gaan daaroor dat jy nie daai bitter beker drink van gif en jouself vergiftig nie, maar dat jy eintlik daai gevoel van onvergewensgesindheid vir die Here gee en sê Here, ek gee hierdie mense vir U. U is die regter. Ek wil nie die regter wees nie. Ek wil vry wees. En wanneer mense daai geheim van vergifnis verstaan, dan raak hulle vry en dan kan jy begin genees. Sonder vergifnis is daar nie genesing nie en jy gaan daai bagasie te saamdra vir die res van jou lewe. Wat is die een ding wat jy baie graag wil hê jou boek moet bereik? Maar is op die rak nou. Mense kan hom koop, maar as iemand hom vat, wat is jou droom vir daai persoon? Weet jy, my doel met die boek was nie om mense te laat huil nie. Jy gaan huil as jy die boek lees want ek het was baie grafies. Maar my doel is regtig om hoop vir mense te gee wat in hierdie wêreld waarin ons vandag leef, hoop verloor het. En dat jy die karakter van God van sy liefde en sy trou sal ontdek tussen die lyne. Want dit is een ding wat ek sien mense mee sukkel. Jy weet God is daar en God is 'n God van liefde, dit staan in die Bybel. Maar glo jy dit regtig? Het jy dit jou eie gemaak? En wie is jy in God? Is jy kind van God? Want dan moet jy jou identiteit in Christus opneem en met daai autoriteit in die lewe beweeg. En dan kan jy opstaan en mense se lewens aanraak. En dit was die doel van my boek. Mense, om mense te bemagtig om ook lewensoorwinning te kan lei. Sjo. Ek moet nou werk aan myself van vergifnis want Arlette het my boek saamgebring. Ek weet nie hoe gaan ek oor dit kom nie. Hoorie baie dankie. Ongelooflik om weer met jou te kan praat en jou nuwe lewe en maar dat jy weet net so genesende boodskap het. Dankie. Baie dankie dokter. Dit was ongelooflik. Goed voorreg gewees.